Na meer as 'n dekade is die ikoniese musiek blyspel ons vir jou terug op die verhoog. Bok van Blerk neem die rol van generaal Koos Dellery saam met die talentvolle Nadia Bekes wat die rol van Dellery se vrou Nonnie Dellery vertolk. Hulle kuier vanmôre by my en ons gaan 'n bietjie gesels oor ons vir jou. Goeiemôre julle tweeetjies. Goeiemôre Pieter. So lekker om julle te sien. Julle is al so vroeg hier. Dit voel amper of ek moes sê goeiemiddag. Maar baie lekker. Hoe lekker is dit om te weet hy is terug op die planke. Nommer 1. Ja, dit is 'n groot voorreg om vir my weer deel te kan wees van hierdie produksie en nou ook die vreugde kan deel met Bok van Blerk. Ja, hoe amazing is dit? Ek meen om 'n rol Koos Dellery te kan vertolk, dis nou nie 'n naam waarmee jy vreemd is nie. Jy is al letterlik, kan jy maar sê, jy staan in sy skoene al vir hoe lank? Ja, nee, ek en Koos stap al 'n paadjie geruime tyd. Ons is Dellery album is hierdie jaar 20 jaar oud, glo dit of jy nou wil of nie. Wow. En ja, so sy was deel van die oorspronklike produksie wat so 18 jaar terug gespeel het in die Staatsteater en ja, nou is ek in die bevoorregte posisie om in die skoene van Koos te staan en te voel en ja, wat 'n voorreg en lekker uitdaging en pret saam met Nadia. Voordat ek by al die uitdagings en die pret en dinge kom, vir jou was dit seker maklik om net weer die rol te kan. Kyk, destyds Pieter was ek in die ensemble gewees. My pa toe nou nog die rol van Dellery vertolk, Roel Bekes. En dit was baie lekker ook om saam met hom te werk. En hierdie voel vir my 'n bietjie soos 'n full circle moment, maar hierdie keer het ek woorde wat ek sê en ek speel 'n rol. So ook groot skoene om vol te staan. Nonnie Dellery is regtig 'n baie standvastige, gevestigde karakter. So is my lekker om haar te kan vertolk. Ek kan nie glo dit is 18 jaar terug nie. Ek dit voel vir my of ek nog letterlik daar in die gehoor sit en die hele ding gesien speel het en so. Wat kan mense meer verwag ook wat hierdie ronde aan betref? Ek dink heeltemal 'n nuwe cast, soos ons dit mos maar sê. Ja, ek dink Behalwe vir Nadia wat nog Ja, wow. weer daar is. Ek bok nou aan hiermee, maar ek dink jy van my ouderdom Sy het nou hier van die wings in die agtergrond af begin vorentoe skuif. Ek het nou net gesê Dellery album is 20 jaar oud. So Ja. en die grys baard wat ek moet groei vir die rol help ook nie. Dis 'n moeilike storie. storie. Dit is gekleer, hoor. Ja, dit is 'n moeilike storie. Maar ek moet vir sê, alles wat jy wil hê moet daar wees is daar. Al die pragtige beautiful. musiek, die storie, die teks, al daai goeders is dieselfde, maar 'n opwindende nuwe geselskap. Janus Erasmus, 'n nuwe regisseur. Ons het die Afriforum Theater is 'n nuwe verhoog, 'n nuwe stel deur Wilhelm. Daar is van die oorspronklike kostuums wat ons weer gaan gebruik, maar daar is ook 'n paar nuwe toevoegings. En ek dink dit is net toeganklik gemaak vir die gehoor wat ons vandag toespreek. Net vir mense wat ook nou dalk 18 jaar terug nie heeltemal daar was en so nie, jy weet in kort waaroor gaan hierdie produksie? Ek weet dit speel af tydens die Tweede Wêreldoorlog onder andere. Net so in kort. Ja, dit is basies eintlik die storie van Dellery en ek dink dit is geskoei nadat die sukses van die album Dellery en die liedjie het hulle dit goed gedink om ons vir jou op die planke te bring. So is 'n bietjie van Dellery se storie. En ja, die Tweede Vryheidsoorlog van toe die Engelse weer vir ons gekom het. Ja, dit is nie net 'n oorlogstorie nie en dit is nie dis nie politiek gedrewe nie. Dit is net dis 'n mooi storie wat baie ander goeters ook saamvat soos verhoudings, liefde en daar's soveel dieper stories binne in die storie wat dit natuurlik baie interessant en lekker maak om te kyk, ja. Ja, ek dink vir al die pa en seun verhouding word ook baie mooi tentoongestel in hierdie produksie. Ek dink terug toe ek 'n chokkertjie was, sê graad 1 of sub A, hoe jy hom ook al sien, het jy langspeelplate geluister met die storie van Rageltjie die Beer en daai tipe van goed. Ek voel amper dis dalk hoekom mense ook aanklank vind nog by 'n produksie soos hierdie, want dis 'n storie wat jy half die geskiedenis geniet, maar daar's ook die nuwe storie en 'n nuwe manier van hoe ons maar in hierdie era leef en goeders wat mense dit ook kan sien en interpreteer. En omdat daar verskillende stories is, soos Bok gesê het, identifiseer, is daar iets vir almal om mee te identifiseer. Die liefdesverhaal, die man en vrou, die pa en seun, die jong liefde, daar's so baie goed wat aangaan. Ek dink daar sal regtig ietsie wees vir almal. Ja, en ek het ook weer besef hoe belangrik is dit om hierdie geskiedenisstories te onthou. Ons hoor dit baie keer en ons sien die goeders, maar ek leef myself nou weer so in met hierdie teks wat ek lees en ook wat gebeur het, ek het dit 'n ander dag vir Nadia ook vertel, my seentjie het begin lees, hy die teks daar op die tafel gelê en begin hy blaai, begin hy my vrae vra en toe is dit daardie perfekte geleentheid om hom 'n bietjie te vertel
waar ons vandaan kom. Wow. En het ek net toe kom so ek vertel het, is dit eintlik 'n wonderwerk dat ons as Suid-Afrikaners nog hierso is, want ons moes 'n paar keer uitgewis gewees het in die oorlog wat ons geveg het om tot hier te kom. Wat merkwaardig is, en dan voel jy soveel meer trots om hier te wees en iets om regtig te onthou en oor te praat. Ja. Nadia, op die verhoog is een ding, ek meen die sing kom ook maklike goeters, maar Bok, vir jou was dit seker 'n uitdaging, want kyk, ek gaan nou nie sê jy soos ek nie, want ek sukkel partykeer om 'n nuwe liedjie se woorde in my kop te hou en te kry. Julle onderskat self altyd van julle. So dit was seker nou nogal 'n storie om 'n karakter te vertolk en al hierdie teks te gaan leer. Hoeveel tyd het jy? Hy doen baie goed, laat ek nou vir jou sê. Maar ek het genoeg tyd dat ons kan afsluit om te sê goeiemôre, is 'n lekker middagie vanaand. Nee, Pieter, ja, soos jy sê, dit is regtig dit is nogal 'n uitdaging. Ek het al films en goeders gedoen, maar hier is bietjie iets anders. Dit is my eerste teater wat ek doen, wat 'n uitdaging in homself is. So dit gewoonlik leer jy die teks en dan moet jy dit doen vir die film, en as jy dit gedoen het, dan vergeet jy dit. Hier kan ek dit nie vergeet nie. Nee. En ek het baie stukkies wat ek moet leer, en ek soek soos jy, ek het 'n matrieklaas geleer. Ja. Maar die woorde, ja, dit is nogal 'n uitdaging, maar dis 'n lekker uitdaging. Ek geniet dit regtig. Dit is ek het so rukkie terug vir die Here gevra om my ietsie oor my pad te bring, om 'n bietjie verandering te bring, ietsie anders, en toe kom sit hy hier op my skinkbord. Hoe beautiful is dit nie? Voorreg om dit te kan doen, en ietsie, dit hou my op my tone, soos ek sê. So ek hooplik onthou ek die liedjie se woorde makliker. En van die liedjies in die blyspel ken ek nou al lank, Ja. maar nou sing ek hulle nie eers nie, want ek speel Delarey, so ek kan nie Hulle Delarey sing Delarey vir hom. Hy sing nie eers Delarey nie. Hoor jy, en dis interessant, is amper soos jy ook sê, met jou pa wat die rol vertolk het, wat dit vir jou 'n vol sirkel is, en met jou ook wat die liedjie was so suksesvol, daar's 'n blyspel oor hom geskryf, en hier is jy nou deel daarvan soveel jare later. Ja, presies, dit is definitief 'n vol sirkel vir my, ja, 20 jaar later, en op die jaar wat ons 20 jaar van Delarey herdenk, om hierdie te doen, so ja, dit is 'n groot viering van die hele storie en 'n volle sirkel vir my. Lekker, so die broek het gebewe na my sê die audisie, ek bedoel die ding mooi geslaag. Daar's nou nie nodig vir audisie nie, want wie gaan nou audisie doen as jy nou vir Bok wil kry om Delarey te vertel? Ek het audisie, ek het gelukkig 'n rol gekry, so ek is baie bly. En ek wil net ook byvoeg, Johan Foster wat nou saam ook aan die musiek werk. Dit was Sean Els, Dion Opperman en Johan wat nou weer met die musiek werk, is ook so passievolle ore, so wonderlik ook om te sien hoe hy alles weer herontdek en net seker maak oor elke noot en party goeie selfs verbeter en sê maar hy daai tyd dit gedink en nou dat hy nuwe goeders aangeleer het. Dit is net dis 'n baie lekker organiese proses om dit weer te herontdek. Ons moet afsluit, van wanneer af is hy by die Afriforum, waar kry ons kaartjies? Hy's van 29 April by die Afriforum Theater. Kaartjies is beskikbaar by onsvirjou.com. Mense moet gaan kyk. Ek weet hulle vlieg al. Ek weet daar's 'n paar vertonings al reeds uitverkoop. Lekker. En wat lekker is, die vertonings is nie almal op dieselfde tyd op dieselfde dag nie. Daar is regtig verskillende tye, naweke, middag vertonings. Maak 'n plan, kom kyk as jou. Nadia Bekes, Bok van Blerk, baie dankie vir die inloer so vroeg. Maak seker jy kom uit by ons vir jou. Dis dan al wat ons vir jou het vandag. Ons is môreoggend weer dou vir dag terug om die dag lekker saam met jou af te skop. Baie dankie vir almal van julle wat saamgekuier het en soos ek altyd sê, maak 'n verskil.